Cinderella, Cinderella, glass slipper left by the stair. She dreams about a different life. This one just doesn't seem fair. But now back to her humdrum life and work that never ends. She takes it with a joyful heart, the birds and mice, her friends. And then a royal announcement, a ball at a castle far, to find a bride for Prince Charming, no matter who you are. Giselle and Anastasia are almost in a swoon, but their mother, Lady Tremaine, locks Cinderella in her room. No ball will you be going, you have much work to do, and ends the dreams of Cinderella, as her hopes all fall askew. Ons almal ken hierdie storie. Ek het groot geword met hierdie storie, Cinderella, hierdie meisie wat haarself bevind in hierdie aaklige omstandighede. Maar dan word sy gered. Sy word 'n nuwe identiteit gegee. En haar lewe verander, sy verander, alles verander. Ons is in die reeks geloofshelde. En die skrif wat ons deur die hele reeks vat is Hebreërs 11. Nou, ek weet nie of jy al agtergekom het nie, maar wanneer jy hierdie skrif lees, sal jy sien dat daar word net 2 vrouens genoem in die hele lys van geloofshelde. Sarah en Rahab. Hierdie 2 vrouens word uitgesonder en daar's 'n rede daarvoor. En ek dink nie daar's 'n beter dag as Moedersdag om te praat oor een van hierdie vrouens wat gesien word as 'n geloofsheld nie. So die vrou waar ek vanoggend praat, se lewe laat my dink aan 'n tipe Cinderella. Sy bevind haarself in nie sulke lekker omstandighede nie. Haar naam is Rahab. En met die beroep wat sy gekies het, sal mens dink dat sy nie lank sou lewe nie. Sy sal dalk net in skaamte wegkwyn. Sy leef hierdie lewe van skande. Dis asof sy nie eers veel vir die samelewing bied nie. Sy is daai familielid in die familieboom wat jy wens, jy kan net daai takkie afbreek. Die een waaroor niemand praat nie. En dis dalk wat jy dink wanneer jy aan Rahab dink, want Rahab is 'n prostituut. But then God comes and He gives a prostitute a purpose. Hoor gaga hierso, Rahab en Joshua leef in dieselfde tyd. Maar Rahab word genoem in Hebreërs 11 en nie Joshua nie. En ek meen, Joshua het amazing goed gedoen. Hy lei die Israeliete uit in die beloofde land in. Maar Rahab word gesien as 'n geloofsheld en nie Joshua nie. Ons ontmoet vir Rahab in Joshua 2, wanneer Joshua 2 spioene stuur na die land van Jerigo. Maar hulle is in gevaar, en hulle hardloop in die huis van Rahab en hulle kruip daar weg. Nou, daar word nie veel gepraat oor hoe hulle by haar huis uitgekom het nie, maar dit was baie maklik vir mans om in 'n vrou se huis in te stap wat nie 'n goeie reputasie gehad het nie. So hierdie 2 mans kruip weg in Rahab se huis. Maar die koning van Jerigo is op soek na hierdie 2 spioene. Hy stuur offisiere om hierdie 2 spioene te gaan soek en die offisiere kom agter dat hulle was laaste gesien in Rahab se huis. Hulle kom by Rahab se huis aan en hulle vra vir haar, waar is die 2 spioene? En ons leer iets van Rahab hier. Dit is so maklik vir haar om hierdie 2 mans net oor te gee aan die offisiere, aan haar koning. Ek meen, hoekom sal sy dit nie doen nie? Hoekom sal sy haar lewe in gevaar sit vir mense wat nie haar mense is nie, maar dis presies wat sy doen. Sy sê vir hulle, nee, weet jy, ekskuus, hulle is nie hier nie, en sy lei hulle in die verkeerde rigting in om vir hierdie 2 mans te gaan soek. En dan loop sy na die dak toe waar sy hulle weggesteek het en sy begin vir hulle hierdie amazing storie te vertel. Joshua 2 vers 8 tot 11. Ek weet dat die Here vir julle die land gee. Ons is lam van die skrik, almal van ons wat in die land woon is bang vir julle. Ons het gehoor hoe die Here die water van die Rietsee voor julle laat wegdroog het toe julle uit Egipte getrek het. Ook wat julle met Sihon en Og, die 2 konings van die Amoriete, aan die oorkant van die Jordaan gedoen het, en hoe julle hulle uitgewis het.
Ons het dit alles gehoor, ons harte het ineen gekrimp. Niemand van ons het meer moed oor om teen julle te veg nie. Die Here julle God is God in die hemel daarbo en op die aarde hieronder. Sy vertel werklik vir hulle hierdie amazing storie, want kom ons vat net so 'n paar tree terug. Toe Moses 12 spioene, insluitend Joshua, uitstuur om te kyk hoe lyk die land van Kanaan. En Jerigo is die eerste stad wat jy kry in die land van Kanaan. 10 spioene kom terug en sê dat Israel staan nie 'n kans teen die Kanaaniete nie. Die Kanaaniete is reuse en dit laat die Israeliete so sprinkane lyk. Wel, soos Rahab praat, klink dit of dit die Kanaaniete was wie se harte gekrimp het, wie klein gevoel het teen hierdie God van Israel. Sy beleef iets van hierdie God. Soveel so dat sy gered wil word. Sy wil op een of ander manier 'n Israeliet word. Sy wil nie deel wees van die verwoesting wat wag op Jerigo nie. En die spioene vat hierdie baie ernstig op. Hulle sê, kom ons dink aan 'n teken om hierdie verbond mee te seël. Sodat wanneer hulle terugkom en hulle sien hierdie teken, sal hulle Rahab en haar familie spaar. Hulle besluit toe dat Rahab sal 'n rooi tou aan haar vensterbank vasmaak. En dan bring hierdie ons by Joshua 6, waar God vir Israel sê om die stad van Jerigo te stap. En elke keer wat hulle om hierdie stad stap, sien hulle die rooi tou. Al 7 kere wat hulle om hierdie stad stap, sien hulle die bloedrooi tou. Joshua 2 vers 21. Ek gaan dit in die Amplified lees. She said, according to your word, so be it. Then Rahab sent them off, and they departed. And she tied the scarlet cord in the window. Nou hierdie woordjie scarlet is so intentioneel in Joshua 2 vers 21. En dit herinner my net weer van hoe intentioneel God in ons lewe is as ons hom toelaat. Ek was in verwondering toe ek gaan oplees oor hierdie woord, die betekenis van hierdie woord scarlet in die vers wat sê, she tied a scarlet cord in the window. Die woord scarlet is die Hebreëse woord shoni. Ja, jy wil dit sê, shoni. Dit verwys na 'n tipe wurm wat genoem word, the scarlet worm. Nou hierdie wurm word the scarlet worm of die skarlakenwurm genoem, omdat dit hierdie bloedrooi vloeistof afskei. En in die Bybelse tyd was hierdie vloeistof gebruik om wol en linne rooi te kleur. Maar is die lewensiklus van hierdie wurm wat hierdie ongelooflike openbaring van God kom wys. Wanneer die skarlakenwurm reg is om haar eiers te lê, dan sal sy 'n boom soek. En sy sal haar lyf stewig teen die boomstam heg. Sy sal dan haar eiers onder haar dop lê. En die baba wurmpies broei dan onder haar liggaam uit. Haar liggaam dien as beskerming en kos vir hierdie wurmpies totdat hulle na hulle self kan kyk. Sy offer haarself op sodat haar kinders kan lewe. En wanneer sy doodgaan, dan skei sy die bloedrooi vloeistof af, wat haar kinders skarlakenrooi vlek. Hulle kry letterlik hulle identiteit as 'n skarlakenwurm, deur die een se dood wie vir hulle lewe gegee het. Lui hierdie alle klokkie, want dis crazy. Ek's in verwondering om te dink hierdie kinders beweeg dan, hierdie klein wurmpies beweeg dan van hierdie plek af met die identiteit wat oor hulle losgelaat is. En na 3 dae sal die liggaam van die mamma wurm wit word. En dit sal van die boomstam afval soos 'n sneeuvlokkie. Spierwit. Hierdie storie van wat in die natuur gebeur, verduidelik die hele reddingsstorie van Christus. Jesus gee sy lewe vir ons aan 'n boom. Sy gekneusde, gebreekte liggaam gee vir ons lewe, soos ons rooi gevlek word deur die bloed van die lam, sodat ons sy kinders genoem kan word.
Dis nie net 'n storie nie, dis nie net 'n verhaal nie. Ek dink baie keer besef ons nie, dis realiteit. Jesus het regtig vir ons dood gegaan. Hy was regtig onherkenbaar geslaan vir my en jou. Hy het regtig dood gegaan. Hy was regtig begrawe, maar die derde dag staan Jesus op. Die derde dag staan hy op en hy oorwin die dood sodat ek en jy lewe kan hê in hom. Hy kom was ons skoon, hy kom reinig ons. Die profeet Jesaja verwys na presies dieselfde beeld in Jesaja 1 vers 18. Kom tog, laat ons die saak met mekaar uitmaak, sê die Here. Al was julle skarlakenrooi van sonde, julle sal wit word soos sneeu. Al was julle purperrooi, julle sal wit word soos wol. Die Hebreëse woord wat hier vertaal word as skarlaken, is die woord shoni. Presies dieselfde woord vir die skarlakenwurm in die storie van Rahab. Rahab bind nie net 'n tou vas aan haar vensterbank nie, sy bind 'n skarlakenrooi tou, die storie van redding, want soos die mure val, word Rahab en haar familie gered deur hierdie tou. En meer as net die fisiese mure het geval daardie dag, die mure tussen Israel en Rahab het ook geval. Hierdie Kanaanitiese vrou word 'n Israeliet, sy word 'n kind van God. Nou, jy wil weet wat gebeur volgende. Nadat sy en haar familie gespaar is, word Rahab 3 keer genoem in die Nuwe Testament. Jakobus verwys na haar lewe as 'n voorbeeld van geloof en goeie dade wat hand in hand saamgaan. Rahab glo in die God van Israel, maar dis haar aksie om die 2 spioene weg te steek wat haar geloof in God kom bewys. Sy dink nie net dalk is sy werklik nie, sy weet dit soveel so, dat sy enigiets sal opgee om hom te volg, dat sy haar lewe in gevaar sal sit. Dit sê iets. Kan ek en jy dieselfde sê, want so maklik raak ons ongeduldig, raak ons kwaad met God, as ons situasie nie verander nie, as ons omstandighede unfair is, as dit voel asof hy ons nie hoor nie, ons bid in die ceiling vas, maar hier's 'n vrou, 'n prostituut, en sy ken nie eers hierdie God nie, sy het net van hom gehoor, en sy's bereid om alles op te gee, om hom te volg, en om hom te leer ken. En dan ewe skielik verstaan ek, hoekom Rahab uitgesonder word in Hebreërs 11, saam met Isak, Jakob, Josef, Moses en al die ander, hoekom sy een van die 2 vrouens is wat gesien word as 'n geloofsheld. Want ek, wat 'n persoonlike verhouding met God het, wat nie net van hom gehoor het nie, maar wat sy stem hoor, wat hom beleef, ek is nie eens altyd bereid om hom ten volle te volg, wanneer dit voel, dit vra iets van my, dit kos iets van my nie. Dis rarig indrukwekkend, dat Rahab genoem word in Hebreërs 11. Maar wat nog meer indrukwekkend is die eerste keer wat Rahab genoem word in die Nuwe Testament. Matteus 1 vers 5 tot 6. Salmon was die pa van Boas by Rahab. Boas die pa van Obed by Rut. Obed die pa van Isaai. Isaai die pa van koning Dawid. Dawid was die pa van Salomo by die vrou van Uria. Rahab se geloof en vrees vir die God van Israel, bly net gou by my, haar geloof wat maak dat sy haar koning sal opgee. 2 mans by die stad se muur sal afhelp. 'n Rooi tou aan haar vensterbank sal vasmaak, sodat sy en haar familie gered kan word. Hierdie geloof lei haar om 'n belangrike rol te speel in die lyn van Dawid. Koning Dawid is Rahab se agterkleinkind. En dit beteken, Rahab het haar Kanaanitiese maniere van prostitusie opgegee. Sy trou met Salmon, sy gee geboorte aan Boas, Boas wie vir Rut red. En nie net dit nie, volgens die geslagsregister is sy die voorouer van niemand anders as Jesus Christus homself nie. What? Ons moet net vir 'n oomblik pause, want nooit weer kan ek en jy sê, God kan ons nie gebruik nie. Hierdie is mind-blowing.
En dis wat God doen, hy vat 'n vrou met 'n verlede en hy gee vir haar spasie en tyd om haar storie te kom vertel. Hy laat haar toe om vir ewig voort te leef in hierdie Bybelse verhaal. In hierdie kragtige verhaal wat ons vertel van Joshua en die mure van Jerigo wat geval het. Maar so baie keer skiep ons oor die storie van Rahab. Hoekom? Is ons skaam om ons storie te vertel, want as ons is, verstaan ons nie die krag van die evangelie nie, dan verstaan ons nie die reddingskrag van Christus nie. Mag ons dit nooit weer mis nie. What a joy to tell the story of Rahab. But Gus and Jack, her pet mice, the birds from all around, take thrown out cloth and ribbons wherever can be found, and make a gown for Cinderella that lights the room aglow. Her beauty comes from inside, that's clear to all who know. Her fairy godmother does appear. I'll not let you suffer in this way, of this you'll have no fear. A beautiful gown surrounds her. It magically appeared with jewels and pure glass slippers to stop Cinderella's tears. She wears it all so perfect. Her beauty is so great. Her eyes light up with hope and joy. The ball, you changed my fate. Hierdie is nie net nog 'n Cinderella storie nie. Die storie van Rahab is soveel meer as net 'n vrou wat gered word en 'n nuwe identiteit kry. Dis 'n geloofsheld verhaal van 'n vrou deur wie God soveel meer kom doen as wat sy ooit sou kon. God laat haar toe om deel te wees van Jesus Christus se storie. Wie ook al Rahab was voordat Israel Kanaan inbeweeg het. Sy's iemand nuut in die beloofde land. God gebruik haar as 'n instrument om redding na die uithoeke van die aarde toe te bring. Die vraag vanoggend is nie, sal God kom doen wat hy wil doen nie. Die vraag vanoggend vir my en vir jou is, sal ek hom toelaat om dit deur my te kom doen? Hebreërs 11 eindig af met die volgende verse. En alhoewel daar oor hulle almal op grond van hulle geloof met soveel lof getuig is, het nie een van hulle ten volle verkry wat God beloof het nie. Die rede daarvoor is, dat God met ons in gedagte iets beters beoog het, sodat hulle nie sonder ons volmaaktheid sou bereik nie. Wow! Die skrif sê, God het soveel meer vir my en vir jou in stoor, as wat die geloofshelde kom doen het. As wat hy die Rahab kom doen het. Soveel meer, soveel groter. Sodat hulle nie God se belofte sal kan bereik sonder ons volmaaktheid nie. Waarvoor wag ons? Hoekom twyfel ons so in onsself? Hoekom het ons soveel klagtes en verskonings? Hoekom is ons so vasgebind? Dis tyd om op te staan, dis tyd om soveel meer, soveel beter, soveel groter te kom doen. Dit is ons roeping. Iets wat jy moet neerskryf vanoggend, iets wat jy altyd moet onthou, is die volgende. Outcome is God's responsibility, but obedience is yours. Rahab was net gehoorsaam en sy was bereid. Jy hoef nie die Bybel uit jou kop uit te ken nie. Ek meen, Rahab het nie 'n skrif gehad om te lees nie. Jy hoef nie gekwalifiseerd te wees nie. Jy hoef nie geld te hê nie. Jy hoef nie alles reg te doen nie. Al wat God van jou vra is gehoorsaamheid en bereidwilligheid. 'n Geheim wat ek vanoggend met jou wil kom deel is, as jy gehoorsaam is en jy's bereidwillig, sal jy meer op hierdie aarde bereik as 'n pastoor wat ure lank in die woord spandeer. Wat amazing preek, wat bekend is reg oor die wêreld, maar wat nie gehoorsaam is nie en wat nie bereid is nie. Jy sal soveel meer kom doen as hy of sy. Jou lewe is nie net nog 'n Cinderella storie nie. Dis 'n geloofsverhaal waar God deur jou soveel meer en soveel groter kom doen as wat jy ooit op jou eie kon doen. As jy vanoggend sê, Alicia, dit voel net of ek verdwaal het. Dit voel net of ek my identiteit in ander mense en op ander plekke kry, in plaas van by God. Ek weet nie wie ek eintlik is nie. Alicia, ek ken nie regtig hierdie God nie. Iewers het ek hom verloor. Dan wil ek vanoggend saam met jou bid.
Liewe Heer, dankie. Dankie dat U 'n God is, na wie U ons kan hardloop, nes ons is. En U kom doen goed deur ons wat groter is as wie ons is, as die besluite en die keuses wat ons maak. U kom doen soveel meer, soveel beter, soveel groter. Here Jesus, ons kan niks doen wat maak dat U ons meer of minder lief het nie. U het ons lief. En dis dit. U het ons lief. En Here, ons wil kom sê dankie. Dankie dat U U lewe gegee het, sodat ons kan lewe en lewe in oorvloed. Ons kom en ons sê, Here, hier is ons. Gebruik ons as 'n instrument. Ons is klaar met die klagtes. Ons is klaar met die verskonings. Ons sal alles opgee net om U te volg en U te leer ken. Want dit is die moeite werd. Dankie Here dat U 'n God is wat ons vat nes ons is. Dankie dat U hart vir ons is en U opinie en die roeping wat U op ons lewe het, sal nooit ooit verander nie. Maak nie saak waar ons onsself huidiglik bevind nie. Maak nie saak wat se keuses ons maak nie. U uitspraak oor ons bly dieselfde. Ons bly U kind. In Jesus naam alleen. Amen.